Hi, ja, met die water wat nou nie meer loop hier in Bloemfontein nie, het ons afspraak wat ons sou gehad het nou verval. So ek is nou gou vinnig terug. Ons gaan sommer reguit aan van die vorige ene. Ons is op soek na Agnes Petrus Beneke, wat 'n dogter gehad het, Anna Sofia Margareta, wat vernoem is obviously na die ouma daar. Hulle is getroud in 1908. So mes moet so 'n bietjie inzoom met mes die onderstreepte ene kan ek wil nie by die profiel hier wees nie. So as jy daar klik, dan kom die op en dan kan jy hom skuif. Dis waarvoor ek daai gebruik, maar ons het hier nou nodig hê. So sy is die eerste dogter obviously en ons kyk gou of sy nog siblings het. Sy het, so dit gaan ons 'n leidraad gee oor sy ouers hopelik. Daar is twee van hulle. So sy het 'n broer wat ook aan haar ma se kant vernoem is en dan nog is daar nie. OK. Kom ons sit net so lank die broer by. Maak jy van reg. Ja, wat ons wel sien is dat hierdie van Family Search afkom. So waar ons nou so gesoek het vir 'n sterfkennis, sonder sukses. Gaan ons nou in die family tree kyk of ons dit kan kry eerder. So sy's Anna, Sofia, ook daai Beneke snaakse van. Bedoel snaaks, ek sê net snaaks gespel natuurlik. En sy trou dan wat was hy gewees nou weer? Watson. Okay, so dit is hierdie boonste ene. En dan hierso is nou 'n sterfdatum vir hom, so hopelik is die werk al gedoen. Is in 1956. Waar gaan ek in? 1956 in Transvaal. So daar behoort 'n bron te wees wat sy sterfkennis gee. Kom ons sit die datum by, solank. En dit is in Pretoria. OK. Het ons nog iets hierso? Ten opsigte van 'n eerste huwelik dalk. Kry ons nou die Katerina Magdalena Smit. En as jy dit kan onthou, het ons hierso 'n huwelik vir hulle ook. So ons kan sy eerste vrou ook bysit en dan kyk ons of hierso is ouers vir hom. Hierso is sy sterfkennis. Hierso is 'n civil death, dis nie wat ons soek nie en hierso lyk my dat hy weer getrou in 1952. Hierso is sy tweede vrou. Maar wat ons soek is die sterfkennis. Is nie 'n sterfkennis nie. Dit is 'n civil death. Ek het verkeerd een gekies. Civil death. Die sosie death nou dus. Ekskuus. Johannes Petrus Beneke met 'n CK. Reg my. Ouers is onbekend, maar hy was 92 jaar en daar is dan nou die derde huwelik. Almal meerderjarig. OK. So dit sê ook nie eintlik veel nie. Onbekend sy vorige vrouens. Hy het binne gemeenskap getroud die derde keer. Want hy was toe al
79 jaar oud toe hy getrou het in 1952. Okay, hierso gee dit adres as die skougronde. Kerkstraat, Wes Pretoria. Ek ken die Pretoria so goed, nie? So of dit nou hy is of nie, weet ons nie, maar hier is ouers van hom. Paul Jacobus en Katharina Elisabeth Steenkamp. As mens kyk na sy kinders by sy eerste vrou Smit, dan is sy ook nie, is haar? Daar is niks kinders hiervan nie. Toch verbind hulle hom aan hierdie Smit as sy eerste vrou. Interessant. So hier is ons nou bronne wat dan nie eintlik veel sê nie. Sy ouers het dan getrou 'n jaar voor hy gebore is, as hierdie datums reg is. En hy was die eerste kind uit daai huwelik uit. Hierso is die twee kinders. Kyk gou die eerste huwelik. Daar niks kinders nie. Baie snaaks. Kom ons kyk by Katharina Elisabeth Steenkamp op Genaai. Wat ons hierso het. Paul Jacobus. Kom ons los maar die van, ek weet dit nie. Okay, so hier is 'n Johannes Petrus seun. So kom ons kyk of dit 'n duplikaat is van die ene. Dit lyk so, hè? Okay, so die geboortedatum stem presies ooreen. Okay, so ek dink hy het dan 'n eerste vrou geskei en of hy nou kinders gehad het of nie, hulle het al verdwyn toe hy geskei is. Want anders sou ek verwag het dat hy 'n Paul Jacobus seun gehad het voordat hy 'n Karel August Leopold seun sou gehad het. OK. Ons kan miskien net hier so sterfkennis net bysit. So, hoe lyk sy boom? Is sy boom volledig? Nee, hy loop hier dood in hierdie Smit dame. Die profiel is gelok, hy pers dingetjie. O. Nou, wie sou dit so gelok het? Ons gaan nou kyk. En aan die ma se kant loop hy regdeur. Hulle het DVM nommers, iemand het die goed hier gaan uithaal, ai man. Maar kom ons kyk wat hier aangaan. Okay, so wie het hulle gelaak en hoekom lok hulle as hulle nie boontoe loop tot heel en hoekom is hier 'n private Engelbreg ook? Daar aangaan. En
kijken wat hier aan gaan. Is baie ou profiele, so daar's geen rede hoekom hulle so moet lyk nie. Hy is toch goed gesols en alles. Lyk my nie, hy wil vandag saam speel nie, nie so ons kyk, so kom net weer probeer doen. Miskien nie albei tegelijkertydig nie. Kyk, kom ons begin by die een wat die meeste van die probleem lyk, is daai ene. So sy, is hier so definitief 'n smid. Steenkamp Smit, dit lyk soos 'n aangenome kind of iets. Dis geen beskrywing wat hier aangaan nie. Hier is 'n tyd wat bygevoeg is, so kom ons kyk net. Weer eens, ek hou van dat dit link eerder as wat dit so gegee word, want nou sit ons soos Christina. So ja, P en C H Smit. So ja, iemand lyk my het al ouers hier gaan verander. Dis hoekom het so lyk. Almal is benekend kinders. En 1893 is reg. So, kom ons kyk wat hier aangaan. Kyk wat hier aangaan. Nee, genade. Ek weet nie hoekom die profiele so lyk nie. Dis die eerste keer dat ek so iets teekom eintlik, om eerlik te wees. Kyk, Smit en Steenkamp is baie ver van mekaar af. Lyk amper asof dit 'n vrou was. Ai, kom nou. Is seker omdat hy tot in 2012 moet gaan soek vir dit, en dat dit nie onlangs verander is nie. So is baie oud dat dit goed so lê. Ek kan nie as 'n nie kurator sien wat alles gelok is nie, maar as ek hom gaan probeer edit, sal ek ok, so hy wil nie vir my binne 'n aanvaarbare tyd gee wat hier aangaan nie. Gaan dit weer probeer. Ons kan miskien hierso ook kyk wat family tree het in opsigte van hom. So Johannes Petrus Beneke en Christina Filipina Smit. So ja, hier is die korrekte stel ouers van hom. En hulle het nie haar ouers nie. Maar ons kan ten minste sy ouers probeer regmaak. Johan Diederik Beneke en Anlita Dorothea Smit. Seker omdat sy ma was 'n smid en nou trou hy weer met 'n smid, so dit is altyd 'n issue hoekom hulle dit so gedoen het dan nou. Okay, maar ons kan kyk of ons hom kan regmaak. Okay, so kom ons soek vir Diederik Beneke wat trou met 'n smid.
Is er Johan die werkt, maar zijn die echt hier niet? Kan ook Smith, yes. Zo, hij zet onze sterfte. En hij zet ons Aletta Dorothea binnengesmet. En dan maak ons net zeker dat die bron dezelfde is. Johannes Petrus Beneken, Filippina, Christina Beneken Smit. Dis Paul Jacobus Beneken se sterftekennis in 1905. Hoe het ek dan nou gegaan? Hier is het doop. Jesus, hey. So Johan Diederik Beneke en Aletta Dorothea Smith. En hy is nie 'n datum nie, 2 Mei. Is nie geboortedatum nie. Maar dit is vir my naby genoeg. So kom ons sit dit by as sy doop. En dan hierdie profiele gaan nêrens hê, so ek gaan hulle merge en dan dit maak Johan Diederik en Aletta Dorothea Smit. Dan het ek sommer die opgelos sonder om te raak in die gekurateerde profiel. So, hier sit ons nou weer issue, dat hy nog 'n seun gehad het, Jacobus Petrus, 1816 gebore, en hierdie een is 1803. So, ons sal 'n bietjie meer iets konkreets moet hê, so kom ons kyk na die sterftekennis hier. Dit is die eerste bladsy aan dan is die verdeling. So sy eerste seun was Johan Diederik Beneke. En daar was nog 'n bron hieronder. Hier so is sy sterftekennis Johan Diederik Beneke. En sy ma se gegee nie, wat dan ook dan weer vir my aanduiding is dat sy Smit was. So kom ons gaan nou maar voort. En ons doen daai merge. So die ma is oorlede 1807 en ek weet nie wat toe van hom geword het nie, maar die pa het nog 'n kind gehad. Wat gelewe het, Jacobus Petrus. O, hulle is heeltemal. Die een is Johannes Petrus, die ander een is Jacobus Petrus. Okay. Oké, okay, so dan maak het sin. Oké, okay, so ons merge hierdie foutiewe profiel, is Johan Diederik, volgens die bronne.
in dein Mutual Situation Reference. Hij was Johan Diederik. En die vrouw was Aletta Dorothea Smit. En dan Mutual Situation Johannes Peters. As ons kan. Okay, so ek kan. En ons merge die twee en ek met hom ook oplos. Net vinnig genoeg druk op hom as hy. Aleta Dorothea Beneke Smit. Ok, so is het nou Johannes Peters se boom opgelos. En dan moet ons sy vrou se boom oplos. Datums is een beetje niet ingevul nie. Maar sy boom uitloop tot bij stamvader vlak. En nou moet ons af sy vrou. Sy is 1893 oorlede. En ek denk haar pa was Paul Jacobus. Kan wees. Wat het ons tans verhaal? Ons sien kyk wat kan ons uitsluit. Ons kan Aletta Dorothea of Christina uitsluit. So Maria Katharina is een naam wat nie op die manse boom kom nie. So dit is 10-10-1 haar ma se naam. Oké, okay, so hier is definitief verkeerd. Kom ons kyk of ek net dit kan delete. So, gaan na relationships en ons remove die parents. Sien, ek het dan nie toegang daar nie. Een ander manier is om haar te merge met dit en dan die profiele oor te skryf. Ek is seker of ek dit gaan hê nie, maar kom ons kyk. So, hier is Christina Filipina Smit. En hulle het nie hierso enige bronne behalwe, wat het hulle hierso, 1850, hierso huwelik seker. Dis die doop van die seun. Hierso is twee sterftekennis, maar hy is nie klaar nie, so kom ons kyk na die ene. En dit is van een kind van ons, so dit gaan ons nie veel help nie. So al wat hy gee is, dat sy oorlede is al voor 1905 en ons het 1893 hierso. Kom ons kyk net weer hierso. Is unfinished, miskien. Ja, wacht, wat het ons hierso? Ook een parent, dus jy seker jyself teen. Daar is Paul Jacobus in, en Paul Jacobus, selfde ene oor en oor. Ok. So, hoe gaan ons haar oplos? Obviously, haar pa kan nie een steenkamp wees nie. En daar is nie een Jacob Andreas kind hier nie. En daar is geen rede hoekom sy privaat moet wees nie, want sy is al reeds oorlede. En dis baie ou profiele, niemand het nog ooit, like my, nog ooit belang gestel om die goed recht te maak, he. So ons gaan dit gauw vinnig doen. Filipina Christina Smit, die
een broer sê sy is 1810 gebore. Hierdie een sê 1812. So die maklikste is om haar sterftekennis te gaan soek in die geval. Ons kan gou vinnig hierdie gaan my masjien nie meer verder help nie. So ons kan gou vinnig Filipina Christina. Wat getrou het met 'n Beneke, Johannes Petrus. Kom ons kyk. Ons hoop vir nog dope. Ons hoop vir huwelik en ons hoop vir sterftekennis. OK, Filippus, Christiaan, Johannes. Paul Jacobus is ook sy doop. Christiaan, Hendrik, Hermanus. Johannes Petrus, Hermanus. Dink hulle is almal dieselfde. Hier sê Helena, Elisabeth ook. Daar is Johan Diederik, ek wil dat net sy datum hê. En dan lyk dit vir my hartloop by dood. OK, so kom ons sit die datums van die kinders by. Soos Filippus, Christiaan, Johannes is gebore 1855. Daai is net verkeerd. Ons moet net hier is Filippus Christiaan en hy het nog 'n ander naam Johannes gehad ook. En dit is in Potchefstroom. So ons gaan na die dokument self toe. Want ons soek vir doopgetuies. OK, doopnommer 1071. En daar is 'n getuie MC Smit. Sit my bronne by. Kyk net gou weer na die boom in die Bedeke kant. Onthou sy ma was Anna Dorothea. So MC Smit. Ek wonder, dit kan sy se ook wees. Okay, kom ons kyk hier van die anders. So Christiaan Hendrik Hermanus is 'n bietjie later. So hier's 'n Christiaan Johan Beneke. So kom ons sit maar hom apart. Johan en Hermanus Christiaan Hendrik. Hermanus is 'n bietjie anders as Johan, so. En dit is ook in Potchefstroom, is dit? Ja. Hy is hier 'n lang naam. OK, so daar is sy ouers en dis weer daai CW Smit en 'n JA Smit. JAW Smit. C kan nie mooi sien daar nie. Gaan nie raai nie. OK, so hy's doopnommer 0. So, ek gaan nie daai nommer insit nie.
Iemand zal maar net een beetje moet graven zo en dan op je langnaam afkom. Okay, so ons het daai ene gedoen. Die volgende ene is Johannes Petrus Hermanus. So hy is nie hier nie. Sal hy sekerlik ook Potchefstroom wees. En dan gaan ons in by hom. Hy is nommer 45. Ons kan die nommers kyk. Ons sit hy, Johannes Petrus Hermanus, en die getuie is, dit is nie een Smit getuie nie, so dit help my nie. Volgende een, Helena Elizabeth. Sy is lekker vroeg gedoop, daar gebore al, so dit belangrike een om te hê. En ook in Winburg, so hopelijk gaan het vir ons baie leidraad gee. Kom ons kyk maar. So hier was nie Helena Elizabeth nie, so kom ons sit op by. Sy is gemore by Winburgse kant in die Vrystaat. En nommer 1531. Is daar ene. Okay, Helena Elizabeth. 15 maart. So, okay, de beer Paul Jacobus Smit. Ik denk dat is belangrijk. En Helena Elizabeth Jacobs. So die, geloof ek, is dan die ouders van Christina Filipina. Ons gaan dan nou kyk. So die ene moet ek ophou. So ek skryf hom een beetje daar kant toe, dat ons net die so goed in orde het. En hier was doop 1531. En sy is 1848 gedoop, so sy was al 3 jaar oud, maar jy weet, hulle het daardie tyd getrek, so. So Paul Jacobus Smit en Helena Elizabeth Jacobs is behoort hier te wees. Kom ons kyk, of ek 'n paar kan bysit. Dat kan. Helena Jacobs. Okay, so gaan nou daarna kyk. Okay, daar was nog kinders, was daar nie? Hier is Johan Diederik se datum. So hy sou die eerste seun gewees het. Kom ons kyk of ek hy foutiewe ouers kan verwyder. Kan nie. Okay.
Dat zullen we later oplossen. Okay, so ek dink hy was ook in Winburg. Ja. So het getrek deur Winburg tot in Potchefstroom. Syne is 1532. So hulle twee kies is saamgedoop. Jena Elisabeth en Johan Diederik. En daarso is die man se ouers, nê? Nee? Patel seker weer getrou lyk like my. Kan nie van daai Dietrich nie. Is Dietrich. Okay. Wonder is daar dalk nog ene. Nee, een bo. Nee. Okay. So dit is die som totaal van die dope. En nou moet ons vir die kurator vra om die effektiewe stel ouers af te haal. Ekskuus, ons het nog een ding. Ons moet net die kinders rangskik dat hulle in volgorde is. Dit gebeur nie altyd outomaties nie. So ons moet net hierso kyk. So daar's Aletta, Christina, Christian, Johan, ek weet nie waar die kinders in pas nie. Maar hierdie is die wat ons kon kry met bronne, so kom ons hou dit dan maar so. En dan gaan ons vir Judy vra om hierdie steenkamp in Engelbreg te verwyder as ouers. Oké, okay. So nou is die boom nog heeltemal opgelos, ons moet nou nog die Smit en die Jacobs oplos, maar dit behoort om seker nie te moeilik te wees nie. So Paul Jacobus Smit, wat trou met die Jacobs? Nou is dit maar net Smit of Smith, so ons kyk dit in Treeview, en ons soek ene wat trou met die Jacobs, kom ons kyk. Nee, maar het kan Paulus ook wees. Kom ons daar nog een keer. Ons gaan hom definitief hier ergens hê. Kom ons kyk van die kant af. Sy sal ongeveer hierso in die 1700s gebore gewees het, nê. So nie daai ene nie. Nie daai ene nie. Ah, is nog so 'n paar bladsye. Kom ons kyk of net
Hier is ook die plekkaarte, kan ek nie oplos nie. Hier is een wat Petrus, Jacobus en Anna Maria. En hier een is Filipina Christina, of Christina Filipina van die ou wat dit neergeskryf het. Hier is een, he. Filip. Maar sy gaan nie na Smit toe nie. Ok, so daar is een paar losses hier so, maar nie een wat gebind is aan een Smit op die oomlik. Hier is iets snaaks. Mooi kijk hier zo. Helena en Elisabeth van die kerk. Oké, so, as mens na die manse boom kyk, van sy kant af natuurlijk nou, en as kyk na die name van die kinders, is daar Philippus Christian, Johannes Petrus, wat sy eie name is, en snaaks, daar is Philippus Christian Johannes voor hom, en dan die Christian Hendrik, so daar is Johannes Petrus, wat sy naam is, en hierdie kant het ons hier twee Johan Diederik, so die vermoede is dan, dat Philippus Christian en Christian Hendrik, is dan aan die Smit kant, sy opa en oma vernoem, en dan is hier nog ander name ook, wat ons nou nie dope makkelijk, maar ons mis nou dieper gaan soek, sal mis hulle kry. Ok, maar dit is nou nie so baie suksesvol nie, so ons kan nou miskien nou hier so soek. Is dit Paul Jacobus Smit. En Lena, Elisabeth, hulle was nog levend hier so 1848, so, behoort, wat is hier, nee, ek het dit toch graag ingevoer. Het ek nou Paul Jacobus Smit, Elena Elisabeth Jacobs, dit is soos op hierdie doop. Paul Jacobus Smit, Elena Elisabeth Jacobs. So kom van die ander kant af. Nie een wat ek klokkie lui vinnig he. Die datums is baie te oud. Ons kyk het geweer. So, hulle sal gebore gewees het voor 1800 en hulle het tot in Vrystaat gegaan. So, dit kan moontlik wees dat daar nou nie vir hulle sterfte kennisse is nie, of dit baie later is.
dope vir daai tyd miskien. Maar die maklikste sal wees in die geval om vannacht die opsoeke te doen. So wat ons soek is 'n smid. Smid begin op bladsy 413 en Paulus Jakobus. Kom ons soek net Paul Jakobus. Is 1828 te laat, 1830 te laat en Paulus Jakobus. Ha. Is so sy. OK. So Paul Jakobus Smit is Paulus Jakobus Smit. Miskien moet haar en 1796 pas in. OK, so ons moet hier so soek vir 'n Paulus Jakobus Smit. En hier so is hy, Paulus Jakobus, wat trou met die Elena Elisabeth. Ja, so ons kan dan hierdie ene merge. Hier so is Filipina Christina Smit ook. Sy is gebore 1827. So sy was 20 of 18 by die geboorte van haar eerste kind. Ja, so haar datum is net verkeerd. Hy is protected, maar hy is nie reg protected nie. OK. So ons merge. Miskien na ek hulle gemerge het, kan ek self die ding oplos. Want ek weet Judy is in 'n algemene jaarsvergadering. OK, so daar is dieselfde en daar is dieselfde. 1827 is die datum wat korrek is. En daai is ook verkeerd. Sy het nog gelewe tot ten minste 1848. Sal net dit regmaak. Daai circa datum wat hulle hier het, is die datum waarop hulle getrou het. So sy het seker nie onmiddellik gesterf nie. Ek gaan dit Jakobs maak. En daar aangaan. So hier is verkeerd. Okay, maar ek sien op die bron
toch dat zij, hulle sê sy sterf 1818, maar dit is nie reg nie, want sy lewe nog 1848 om 'n getuie te wees by die dogter. So dis verkeerd. Ek dink hulle het dit verkeerd neergeskryf en dan is al die kinders by verkeerde huwelike. So ek gaan dit verander. So sy is sit nou baie stalle ouers hier, ons gaan nou daarby kom. Okay, so al hierdie kinders hoort by die eerste. So kan hom wegvat. Maar kan nie daai een wegvat. Okay, so net gou vinnig vir julle wys wat ek presies sê. Okay, so Paulus Jakobus, hy trou in 1817 met Helena, Elisabeth Jakobs. En hierso het iemand 'n vingerfout gemaak, 1 in die 4. Sy is ongeveer 1848, ten minste het sy nog gelewe. En dit beteken dan al hierdie kinders tot en met F7 is Helena en Elisabeth Jakob se kinders en nie Maria Letta de Beer nie. Okay, so dit is seker ook hoekom hulle nie 'n sterftekennis van hulle kan kry nie, want hulle het die verkeerde plek gesoek. Okay, so wat ek doen is ek skuif al die kinders weg van de Beer af na Smit toe. Nou, dit doen mens net soos maklik soos daar, jy kies op sy drop down en dan skuif jy hulle. En hierdie ene is nou reg. Kan nie alles reg doen daar nie en hierso moet ons nou verander na 8 after 1848 want sy was nog lewend daar gewees. Kyk of ek 'n geboortedatum O, geet nie. OK. Ons kyk gou of haar huwelik hier so op is. Hulle het getrou 7/12/19. Ag, 1817 en sy is getroud in Graaff-Reinet. Okay, en dan terug by die kinders, hulle almal is haar kinders. Ah, hier kom die Christian Hendrik Hermanus ook deur. Onthou julle, daar was 'n doop. Ons maak 'n notaatjie hierso. Fout op sag. Sy is oorlede na 1848 want sy is nog saam met haar man by die doop van haar kleinkinders.
Misschien moet ik nog bijzet. Gevolgelijk is zij die moeder van. Oh, die Smit. Ken dus niet de meer. Kijk. Okay. Zo, dit verandert naar die printje. Het was niet gekeken. We zitten F3, F2, F4. Dus net gaat die volgorde een beetje veranderen. Okay, zo, F4 is daar, F5, F6, F1. En dan was ik F7, zo een bijzet. O, hij heeft diezelfde namen. Oké. Okay. Zo, hier is die namen wat ons nou het van alle kinders. En kom eens kijken of het zin maakt. Zo, so, Helena Elisabeth was eerste. Toen komt Christian. Toen komt Elisabeth Johanna. Dit is daar. Filipina Christina is oma. Kom eens kijken. Niet daar ene nie. Ook niet daar ene nie. So, iemand zijn oma in die Jacobskant. En toen komt Paul Jacobus. So, hij is nou die tweede seun as ek reg is. So, Paul Jacobus Jacobs. En Jan Antonie. Paul Jacobus is een beetje misleidend, want dit kan ook die twee opa se eerste name wees. Maar dat is nie aan een seun nie. O, Paul Jacobus is sy pa se naam, so dan is Jan Antonie. Kom eens kyk, Jan Antonie. Daar is geen Jan Antonie. So, ons soek Jan Antonie Jacobs, wat getrou het met Helena Elisabeth. Oké, okay, so ek weet, die ene is nie reg nie. Maar ons gaan nie so op sy pa se kant soek vir hom. Oké, okay, soek ek brother. Ach, stupid scherm. Ach, daar. Ik zie niet iets, nee. Als we weer hier gaan. Als ik ga Jan Antonie Jacobs. Of Jacobsen ook. Zoals de verschillende spellings. Okay, so die een wat niet in pas nie, is hier Philippus Christian. Paul Jacobus. Ja, hij past al. So, Jan Antonie Jacobs. Ook niet recht, nie. Jan Jacobse. So hier is die stamvader van die Jacobses. En hier is die Jan Jacobs. Ons het nie huwelik vir my. Ek kon dalk ingepas het daar. Ek wonder as ek hier so intik Helena. So, dit is nie hy nie. En soos hier so intik Helena Elisabeth Jacobs.
Isosien. Joachim, Jacobus, Jacobs. En het sy dochter gehad, Maria Elisabeth. Ach, Helena Elisabeth. Sy het, maar hulle het het sy trou met Rafman. So as me daar gaan kyk. En dan is hier so nog ene, Helena Elisabeth. Sy trou met Philippus, en ek het net nou gesê, Philippus is een van die name wat nie ingepas het nie. So kom ons kyk. En hier is een duplikaat. Denk ek, of nee, dit is die dochter. Ok, kom ons kyk daar. So, Philip Jacobs. Helena Elisabeth van die kerk. En nou gee hulle hierdie dochter. Waar is sy, Helena? Helena Elisabeth Jacobs. Kom ons kyk gaan nou daar ene. So sy sal nogal mooi inpas, stem julle saam, Philip Jacobs en Helena Elisabeth van die kerk. En Graaf Vernet, en die rechte jaar, sy is so 3 jaar ouder as haar man. En dan die ander ene, is in elk geval bykie te laat, en hierdie Helena is eerst 1813 gebore, so is, het kan nie DNA wees nie. Kon daar gesien het, maar ek sal hom net oopmaak, so sy is 1813, pas hy in nie. So hierdie Helena Elisabeth van die kerk is een duplikaat van die ene se ma, en ons wil hulle allemaal by mekaar sit. Nee, so ons gaan hierdie ene merge. Met die ene. Daar. En ons gaan hierdie ene me. Merge met die ene. Okay. Ja, en dan sal twee dogters wat dieselfde is, wat ons ook gaan merge. Nou, het is die twee mans gemerge. Kijk, so dan het ons nou uiteindelijk allemaal ingemerge. En ons het hierdie groot fout op die boom reggemaak. Bykie kyk hoe naby hulle mekaar familie is. Sal nou kyk. Okay, so daar is nog 'n Jan Antonie wat julle ook gesien het, né? Sien ons Jan Antonie. So. So ek glo allemaal is nou op die regte plek.
So ons gaan net hierdie Filippus as sy also known as sit, so dat mense nie weer duplikate skep nie. In die ideale wêreld alles maanskinne rose is. Maar solank as wat mense 'n paar goedjies doen terwyl jy kan dan ja, so ons het nou heel wat hier verrig om terug te gaan. Ons gaan nie die boom mooi sien nie want sy het nog steeds die twee stelle ouers. Okay, so as dit reggestel is dan sal ons dit kan refresh. Okay, maar dit gaan so iets lyk. Like. Oh, dankie, iemand het dit klaar reggemaak. Ok, so hulle was die familie nie, so hoekom hulle die goed verkeerd gehad het, weet ek nie. Daai Smit is Alwyn Smit lyn en hierdie ene is 'n Jakobus Smit, so dis B4, B7. Hulle is so 4 generasies uit mekaar uit die Smitte, so. Ok, so die ding het van 2012 af gelê en hy is nou opgelos. Kijk, so nou is daai reg. Nou, wie kan al daai goed onthou wat ek oop het daar? Dit is 'n bietjie belaglik. Okay, so hy is nou reg en sy is reg. En nou moet ons hierdie meneer Watsonkie tackle. Nou ek is nie mal om op die Engelse te werkie. Gelukkig het ons Afrikaanse Watsons ook. Veral nou hierso met die libbe. So, kom ons kyk wat ons hierso kan doen, dan gaan ek eers maar seker met eindig. Ons het die water hier en ons yskas lyk my het ook nou besluit, hy wil nie meer koud maak hier, so ek moet nou vinnig gaan kyk wat ek kan doen daar. Ons kyk of ons 'n aanduiding kan kry, so is 'n sterfdatum. Hier is 'n alternatiewe sterfdatum en 'n geboortedatum. Nou, sy geboortedatum is 1884, so 1884 behoort reg te wees. Wat ek eintlik soek is 'n plek. Want met 'n plek, hier is 'n plek. So kom ons kyk gou hierso. So ek dink 1906 was seker haar huwelik, so dit is fiktief. Dadelik oké, okay, maar kom ons kyk gou wat sê hulle hierso. Heilbron in die Vrystaat en is 'n baie spesifieke datum. So kom ons kyk. Ek wil sommer grafstene opsoek hierso ook. En dit gaan ons hier so doen. Kyk, die libbe is 'n lekker van. Hy is altyd libbe. Jy kan hom nie anders spel nie. So, dis hoe kom ek gedink in grafstene. En sy was Hester A. En ek kry hom nie. So onder Watson wees, as hy Watson gesterf het, mense is nie, en dan kan ons miskien soek hierso vir 1884 en daar is niks nie. 1952 ook nie. Ok, so grafstene was 'n slegte idee. Die makkelijkste gaan wees is 'n Vrystaat of kom ons kyk gou waar is die man oorlede. Hy is 1906 oorlede. So sy het seker nie vir 46 jaar nie weer getrou nie, maar sy was 'n man 22 jaar oud. Hierdie man was 'n Engelsman, so ek hoef nie verder op hom te gaan soek nie. Maar sy
So kom ons gaan soek vir Family Search, Hester, Adriana, Susanna, Libbe. Dan kyk ons wat kom alles daar uit. Okay, so hier is haar tweede huwelik, miskien 'n bietjie gejok oor haar ouderdom. En hier is gaan sy as 'n Morton en uit die 86 wat dan meer akkuraat is sekerlik. Hier is nog 'n Hester Adriana wat nie daarby was en het sy so dogter gehad nie. Hier is een in Heilbron, so dit is waar sy aangeneem is. Aangeneem op ouderdom 19, as sy 1884 gebore is. Hier is nog een, dis nie heeltemal die regte name nie. Hester Susanna Libbe. Hier is nog 'n huwelik met 'n kerk. Jesus, hier is baie Engelse huwelik. Sy het hou van die Engelse. Die Libbes. Ok, Hester Susanna. Trouw met Libbe, sy was vir Sina, weet ook nie, Libbe dalk, sal net daarby uitkom. Hester Susanna van Sina Libbe, wat ook trouw met Libbe, nie daai ene nie, hier is een wat in Brits, nie, is die selfde Brits een daai, okay, so is ons nie onmiddellik, dingie, maar ek weet dat die Heilbron doop is online beskikbaar. So kom ons kyk gou na die ene, kom ons kyk gou net of sy single was of sy sees was. So hier is die een wat die 1952 sterfdatum, wat ek nie gevoer het nie, so kom ons kyk of dit ooreenstem. Nee, nie heeltemal nie, want daar is nie 'n volle datum nie. Hester Adriana Susanna Libbe Heilbron, so dit met 'n aanneming wees. So ek gaan dit bysit as 'n bron. Okay, so dis daai nommer 80. En dis wanneer sy aangeneem is. Aangeneem. So dis gewoonlik as sy 18 is, kan 19 ook wees. So bevestig dat sy en haar ouers dan nog steeds in Heilbron was daai tyd. En dis hoekom dit van belang is. Nou, is 'n nommer, maar ek dink mense kan dit maklik vind van daai bladsy af. En hierso is 'n spinster, Hester Adriana Susanna. So mens moet maar versigtig wees, daar was nog. Hierdie een is van Frankfurt af. ook 'n dorp in Europa, is daar ook 'n Frankfurt. Soos op Parys en so aan, maar in geval. Ek dink dit is sy nie. Want sy is 17 in dit, so sy is 'n bietjie te vroeg, maar dit kan 'n niggie wees, nie? Nog heeltemal om toe maak hê. So dit beteken ook dat een van hierdie kan dan eerder 'n niggie wees en dat daai 1952 is nie eintlik akkuraat hê. Jy weet hoe weet mense, hier's nie 'n bron nie. So die wat 'n mens wil doen is okay, goed, jy wil kyk na die naam van die kind. So Cornelius Frederik is gebore in 1903. En sy was aangeneem in 1903, so dit, sy moes dan onmiddellik daarna getrou het. Daar is Desember, kom ons kyk het gou mooi na die datums, die aannemingsdatum is Januarie. So sy kon dan net daarna getrou het, en net na Januarie getrou het, en dan in Desember een kind gehad het. So, dis definitief sy dan, sy is 19 jaar oud hierso. So dit onderskryf dan die 84 geboortedatum. Ok, so,
Ek kan gaan soek in dope in Heilbron in die Vrystaat. Nou om dit te doen, gaan ons weer family search doen, 'n search hierso catalog. OK, en ons tik hier in Heilbron. Right, so dan kom hierdie ene op, is maar die algemene ene. En sy was definitief omdat sy aangeneem is, sou sy ook daar gedoop gewees het. So die Nederduitse Gereformeerde Kerk van 1873 tot by 1950. Nou ek hoop nou maar dis nou 'n maklike een want ek het 'n presiese datum. Daar was tye wat kinders onmiddellik omtrent op geboorte gedoop is, maar ons kan hierso is 84 tot 85 se dope en ek is 'n soekfunksie beteken dat iemand het al die goed gaan oorskryf, so ek gaan om tyd te bespaar gaan ek soek vir Hester Adriana hierso. Kyk ons wat uitkom. OK, so dan het ons hierso Karel Gerardus nie namer en 'n Noorde D, Noorde J, wat is dit? Die van is hier reg. OK, ons weet sy was Libbe. OK, so dit is nie reg nie. Hester Susanna. OK, so lyk like hom sy hier gedoop is nie. Daar is 'n kans dat sy dan miskien in uit want sy was baie laat 84 gebore, so miskien is sy laat 85 gebore. So kom ons soek net hier ook. En dit is tog Hester Adriana. So Hester Adriana. Ha, hierso kry ons haar. 20 Desember 1884 en dit is in Heilbron. Okay, so hierso is haar doop. Gideon Rudolf Libbe en Margarete Magdalena Nienaber. So die Nienaber kom dalk die name kom dalk meer van die Nienaber kant af is my eerste. Okay, so kom ons kyk net of hulle die goed reg geskryf het. Dit pas hierdie pas meer met die ander datums, né? Met datum waarop sy hoe oud sy was by aanneem, dink ek 19. Ja. Dalk het hulle net 'n fout gemaak iewers. Maar ek is redelik seker dat hierdie hoeveel Hester Adriana Susanna as Kanada nou wees, jy weet, in Heilbron Libbe en Hester Adriana Susanna. Sjoe, wat staan daai? Noor. Is dit weer daai Noorde J? Noorde J. En 'n Karel. Sjoe, nie namer. Nee, 'n Karel Stefanus nie namer en 'n Hester Adriana Susanna. Die S is baie sleg, maar is 'n S daai. Noorde J dink ek. Wat dan nou hierdie nie namer dametjie se ouers gaan wees. Soos hierdie is Margareta. Dit lyk amper soos Carolina. Maar iemand het hierso gaan skryf is Magdalena. Magdalena. Ja, okay. Margareta Magdalena Nienaber en Gideon Rudolf Libbe en ek gaan gaan met die 85 datum. Omdat dit op die doop is. Ek dink daar's 'n groot verskil tussen 'n 1-jarige en 'n 2-jarige. Dag 0 en 'n 1 en 'n 2-jarige. So ek sou sê daai gaan akkuraat wees. So ek het die datum ingesit. So ek gaan die datum verander. En ons gaan die bron van die doop bysit. Dis nie 'n nommer nie. So ons moet hom maar net so deurgee. Oké, okay, so die naam van die kind is nou nie die name van haar pa nie en die Watson kom uit Engeland uit, so ons wat sy name is, weet ek nie. Dit lyk hom soos 'n Engelse naam. Ekskuus. So daai Frederik en agter dit wees Cornelius is 'n miskien 'n Afrikaansing van Charles, ek weet nie. Of aan die ander kant, miskien kom daai name nou voor. Ek verbeel my. Dat daai is 'n Karel. Kan 'n Cornelius Karel, Cornelius afkorting, ek weet nie.
Maar ek is redelik seker oor die name van die ouers. So kom ons soek 'n Gideon. Nou Rudolf kan mens ook weer op verskillende maniere soos 'n Gideon Libbe wat trou met 'n nie name. Soos die maklikste manier. Gideon Libbe. En wat ons wil doen is ons wil haar move. Nou, nie naber toe. Ok, geen sulke ouers nie. Soos van die ander kant af doen, is soek 'n Magdalena, nie naber. Ek dink dis die algemene manier hoe mense dit skryf. Dit is baie lus om duplikate te skep nie, soos julle seker agterkom. Oké, okay, so is nie daar nie. So kom ons gaan skep hulle. Nou, ek verkies om my Rudolf so te skryf, ek weet nie. Persoonlike keuse. Oké, okay, en dan kan ons nou gaan soek vir, kom ons hou daai nou oop, search records. Oké, okay, net so. Okay, so hierso is hy. Hierso is hulle huwelik in Heilbron 88. So, dit is wat ons wil hê. Dit gee hulle geboorte jare. Kom ons maak die oorspronklike een oop. Sy is gebore 1861. Seker maak spouse 1861 en ons kan ook hierso die huwelik datum bysit, baie belangrik. Hey. En dan kopie ons die source, ons kyk na die getuies. Of haar dalk ouers hierso is. Sy was 'n jonge dogter en hy was 'n jong man, belangrik. En daar is hulle handtekening, getuies is Horak en Schultz. Nee, is nie hulle nie. Sit hierso die bron van die huwelik. Oké, okay, en dan die sy ouderdom was 1859, nee, 1857. Okay. Vrystaat het nie gegee waar hulle gebore is nie, net waar hulle gewoon het, so daai gaan nie help nie. Kom ons kyk of ons nog iets kry. Gideon Rudolf Libbe, hier is nog Elisabeth. Hendrina Wilhelmina, Gideon Rudolf Gerhardus. Hier is die huwelik weer, nog 'n dogter, nog 'n dogter, baie dogters. En ons soek sterfkennis van een wat dan ongeveer daai tyd oorlede is. Ag, gebore is, né? Kry nie. Ons kan gou kyk of ons iets op my heritage kry vir haar. Niks nie. Is ook 'n goeie ding, beteken ons gaan nie foutiewe foute maak sê. So
juist met dingen zoals met allergie doorpen ja en ik krijg. So was net die doop van een seun en heel wat dames. Kijk het of ons dalk een sterfkennis vir haar kan kry. Op hierdie manier. Die rede hoekom het makliker is, is dat die nooiens van sowel as die huweliks van dan op een bladsy is so soek soek en nie naber libbe is eintlik wat ek net hier so soek hierso. OK, so ons het nou groot deurbraak hier. Ons het haar sterfdatum, maar is ongelukkige civil notice, maar dit is ten minste beter as niks nie. En sy is oorlede in die Vrystaat. Oké, okay, so wat ek kyk hierso is of sy haar man nog gelewe het, hy het nie. So hy is voor haar oorlewe ook in die Vrystaat teen dan 10-1. En ons sit hierdie by as 'n bron vir civil death. Oké, okay, so waarna toe ons nou gaan is NARIRS. Ons gaan naar die database selection toe. Ons gaan soek in die Vrystaat wat FAP is en ons soek 'n libbe nie naamburg en dis iewers hierso van 1880 af tot by 1944 selfs. Kom ons kyk wat ons kry. Libbe Katharina Susanna, Katharina Federico, Hester Johanna, Karel Theodorus, nie een van hulle nie, nee. Kom ons daar iets anders. Er is al Magdalena. Ach, daar gaan vir my niks gee nie. Libbe Nina Burg Magdalena. Ja, is een soldaat. Frederik Johannes is ook okay. Hy nie. Okay, sy is gebore in Nina Burg. Sy is gebore in die Vrystaat, maar hulle sê nie waar nie. Ons kan soek weer vir grafstene. Want hier so staan laat lijk begrawe. So ons soek 'n libbe. Nie hy nie. Margareta Johanna is ook nie hy nie. En partykeer het hulle gesê waar so intended place of burial is Heilbron. So 'n ander manier is daar om in die Vrystaat te gaan soek by Heilbron. Sal op die volgende bladsy wees. Ok, daar is twee verskillendes, maar kom ons soek eers in die dorp.
Okay, so sy sal net daar wees nie. So daar, daar of daar. Sal nie daar wees nie. En onder libbe. Wat sê ek die laaste bladsy te wees? Tweede laaste bladsy. So, daar is Jan en Trina, George, Jan, Rudolf, maar hulle allemaal is te onlangs. So, ons moet seker een ouwer begraafplaats soek. Ek hoop maar, dis een ouwer een die. Dis nie, is een nieuwe een. So, dis baie snaaks. Okay, Gideon Rudolf. Ons kan nou hom probeer soek. So, is een Gideon Rudolf of een Gideon Rudolf Libbe en hy is oorlede voor 1938 en hy kon seker oorlede gewees het wanneer is die kind gebore. Sy is 1885 gebore, so kom ons soek vir hom van 1895 af. Hierso is ene, hy is in die Vrystaat en hy is in die concentratiekampe oorlede. Kom ons soek vir hom, hy is L829. Ons kyk wat daar uitkom. So hy sal onder een van daai val. Daar is 250 en hy is 829, soos 75, soos ongeveer 'n kwart. Kom ons draai 850. O, dit is 892, nee? Nee, het is 829, oké. Okay. Kom, ons krijg gewoon een nummer hier so. L, 34, 33, 32, 9, en die ene is. Nog twee terug. Kijk, Gideon en Rudolf. Oké, okay, dit is hulle kind. So, hy is in Heilbron oorlewe, is die noodwendige concentratiekamp, nie? Maar, dit geef my idee, maar toch, ek denk jy, opa en oma sou ook saam gewees het daar nie. Ok, so, gaan die kind by sit, hy is 1 jaar 8 maande op dit, so hy is gebore 2 1900. Dit beteken die man het nog geleef 1900, so het gee dan so 'n bietjie van 'n leidraad.
Okay, so hulle was definitief van die heilbron. So daar sal seker nog dope gevind kan word, maar dit is 'n lang proses natuurlik om hulle een vir een nou te gaan staan filter so. Ek het hierso nog dope. So kom ons kyk dan nou maar wanneer die kinders gedoop is en so hierso is hy nog 1903. Is Elizabeth. Hierso is 18797 1900. So hierso is daai Gideon Roelof wat dan oorlede is seker. Hierso is Hester Adriana se doop. Sy is gebore daar. Hierso is Hendrina Pietronella. Hierso is het nog ouer susters. So sy het 4 name gekry. En sy is in Frankfurt gedoop 12 Mei gebore 12 Mei 1892 Frankfurt. So hulle is getroud in 1880 as jy reg onthou. So sy moet dan omtrent hierso die eerste kind wees. Let's kyk of van die dalk nog een is. Oh, daar is nog eenetjie. Sy is 'n tweeling. Selfde datum. Maria Martina. Nou om hulle te onderskei sodat iemand hulle nie merge nie, sit ek hier in die amper seker in die DVN veld, maar in die suffix veld sit ek twin, sodat so sy is Maria Martina en sy is ook gebore, wat was dit? 12. Oké, okay, maar dit beteken ons gaan sommer lekker baie getye sê dalk. So nou kyk daar. Oké, okay, en dit is dieselfde een. Waaihoek. Oké, okay, so is haar nommer 1061 en 1062 dink ek of 1060. So die getuies was Hendrik Albertus Libbe en Johanna Katharina Swanepoel. Nou, Johanna Katharina is het twee kinders die. Nee, is het een kind. Sy het net 4 name gehad. So, die ander een is foutief. So, as jy self profiele bestuur, dan kan jy hulle so delete. So dit doen jy, excuse, ek klik hier. En dan moes, oh ek kan nie. Ek gaan in die profiel in. En dan hier onder actions, delete profile. Moet nie ander mense sin delete nie, net jou eie, wat fiktief geskep is. En sy is nie meer 2 nie, sy het net 4 name gehad. Ok. So, lei daar dalk dat sy pa was Hendrik Albertus en sy ma was Johanna Katharina Swanepoel. So kom ons doen Johanna Katharina Swanepoel wat getrou is met Libbe. In die Frankfurt area miskien, of in Heilbron, maar ek was in die Vrystaat dalk. Ok, so hierso kry ons 1 in Heilbron, 1835, en getroud met Hendrik Albertus. En kom ons kyk of hulle
Rudolf seun gehad het wat dan gebore is 1857. Daar is hy Gideon Rudolf Libbe. Kom ons kyk of daar bronne is. Daar is nie. Maar hy sal op een van hulle sterftekennisgewings wees. So obviously is dit dan nou die oukie. Haar naam is precies wat hij zijn eerste dochter gegeven heeft, nee? Johanna Catharina Maria Martina, is precies. Of het is Martina Maria, dacht ik maar. Oké, sy kant is opgelost. Ek het gesien, hy's 'n trigger, en ek het al voorheen nie gewerk. So, ek dink, ek kon nie die trigger oplos nie. Trigger. Okay, so hy het sy oupa se naam gekry. En verder is sy boom volledig. En nou kan ons by eliminasie. As ons nou die ander kinders hier het, dan kan ons nou nie namers se ouers se name kry. So Hester Adriana, denk ek, is haar ma se naam. Maar nou is nie Hester Adriana aan die kant nie. Aan die pa se kant nou nie. Dit moet van die ma se kant af kom en dit lyk asof hulle die eerste dogter na die pa vernoem het. Tensy ek iets mis hierso. Okay, maar ja, ons is dis nou alweer 'n lang lang video hierso. Ek gaan hom nou kort knip. Ek sal daai oplos op eie. Het kan nie te moeilik wees nie en dan julle kan ook op Gina kyk na die tyd hoe dit lyk. Gaan nie langer verveel met my geselsies nie. So ja, like, subscribe, vertel ander mense daarvan, mense wat julle dink opleiding nodig het of wat ook al. Gebruik dit self. Ek dink is heel eenvoudig.